Ja, dag sê. So dis weer Polities Paraat met Mati. En vandag het ek gedink ek wil julle voorstel aan ons nuwe nasionale polisiekommissaris. Sy naam is natuurlik Seslanhle Fannie Masemola. Ja, hy is nou 58 jaar oud. Hy is getroud en hy het drie kinders. Sy vrou se naam is Joyce. Nou Joyce was ook in die polisie, maar sy's nou 'n pastoor. So in plaas van afgaan, het Joyce mooi opgegaan in haar lewenspad. Ja, so Fannie het begin, dis hoe hy bekend staan. Hy het in 1987 begin as konstabel Abel totdat waar hy nou vandag staan as 'n generaal in 2022. En natuurlik nasionale kommissaris, wat vir jou sê, hy het die paadjie gestap, hy ken die pad. Hy kom egter van Groblersdal in Limpopo af. Nou dit ja, kyk, Limpopo is wat Limpopo is. Is die tweede armste provinsie. So wat sal ons nou sê? Hy is natuurlik weens sy loopbaan deur die 94 met al daai geweld en goed, is hy aan die kant uit. Hy het ook natuurlik die sokker gedoen. Kan julle dit dink? Dit was waar die SAPD mos die eerste keer in daai Amarillo suits van hulle verskyn het. Ja, kyk, party van hulle het gelyk soos 'n Russian wat in die middel afgebind is. Maar nou ja, hulle het hulle werk gedoen. Die sokker het mooi afgeloop. Niemand, jy weet, behalwe die wat soos hulle alies gespeel het, het alles verder goed gegaan. Hy volg natuurlik nou, ag fooi tog, vir generaal Sethole op. Nou ou Tole was nou nog 'n Zuma man wat op sigself nou nie baie lekker was nie, en sy loopbaan was nou nie eintlik ook die wat in die geskiedenisboeke sal afgaan nie. Maar nou ja, as jy daai salaris aangebied word en ja, jy het op 'n stadium dalk nie werk gehad nie, dan het mense dit maar gevat en jy het maar gekyk wat jy kan doen. My probleem met hierdie nuwe kommissaris is natuurlik nou die naam Fannie. Fannie is ek het dit nie in die Afrikaanse natuurlik in hierdie woordeboek gekyk. Ek het dit nie in hierdie woordeboek gekry nie. Bosman van der Merwe Hiemstra, daar is nie Afrikaans-Engelse woord nie, maar daar is 'n Engelse-Afrikaanse woord. Die Engelse woord is natuurlik agtersteewe of agterwêreld of sitvlak of vroulike genitalium. Ja, wat ek nou nie dink gepas is vir 'n kommissaris nie, maar dis die enigste woord. Toe het ek gedink, kom ons breek Fanny af, dan kry ons fan, soos wat ek nou is van Cristiano Ronaldo, groot fan, maar dan die agterste deel is naai. Nou dit is nou nie iets wat jy vir jou nasionale kommissaris wil noem nie. So ek dink ons hou by Fanny, ons noem hom maar net Fanny, ons noem nie Engelse Fanny nie of Fanny of niks nie, niks van dit nie, kom ons noem hom net Fanny. Ons aanvaar hy's 'n man wat weet wat hy doen. Immers het hy darm ook die pos gekry. Rampie Ramaphosa het hom aangestel, beteken hy het hom 'n paar onderhoude deurgegaan, suksesvol, en hy het toe die aanstelling gekry, want hy is nou ingehuldig. So ons het hom nou, of ons dit nou wil weet of nie. So ek dink wat ons net kan doen, is ons moet hom maar ondersteun. As jy kan doen van jou kant af, hou die misdaad so laag as moontlik is. Jy weet, Shakespeare het al gevra, "What's in a name?" En ons het mos nou gesien met Kgalema Motlanthe, deputy president, né? Sy naam Kgalema. Kgalema, want jy gaan nie president word nie. So ons weet 'n naam beteken tog iets in hierdie politieke wêreld van ons. So ek hoop nou nie Fanny skryf of stuur af of iets wat ek hoop nou maar nie dis dit nie. Maar kom ons ondersteun vir Fanny, doen jou deel, bly uit misdaad uit. Moenie bestuur soos 'n idioot nie. En ja, kom ons kyk wat kan hy uitdruk voor hy pensioen gaan. Ek dink daar's 2 jaartjies vir hom oor. Okay, sterkte Fanny, hoor. Ons praat weer met jou.